Word jy maklik gekul? Oogverblindery is 'n kuns en om 'n haas uit 'n hoed te pluk is al ou nuus. In die derde vervolg op die Now You See Me sage, beweeg die vier kulkunstenaars vir 'n rukkie na Suid-Afrika en raak by 'n diamant betrokke. Maar wat die derde hoofstuk met breinselle optert, is dat daar drie nuwelinge by die gedigte kulkunstenaar aansluit. Almal hou 'n taai Suid-Afrikaanse vrou, Rosamund Pike, dop, wat met 'n reuse diamant en lawwe Afrikaanse aksent spog. Maar is alles soos dit op die oog af lyk? Met hul kulkunsies en baldadige triks wat soms te ver gaan om te oortuig, kyk hulle dwars deur die Suid-Afrikaner diamantenhaal. Now You See Me, Now You Don't is vrolik, vergesog, maar vermaaklik intelligent. In teaters. Ag nee man, was dit regtig nodig om Wicked in twee te verdeel? Nou Wicked for Good? Daarom dat die film onnodig uitgerek is. 'n Mense wil net nie ophou liedjies uitpassuin nie. Maar die eerste een was 'n treffer, daarom die tweede wat geld met 'n towerstafie optower en spookasem vir die brein gee. Die tweede rolprent skakel by The Wizard of Oz aan en die twee vat hande. Maar waar The Wizard of Oz geskitter het in sy onskuld, is Wicked for Good so vol blink glans lipstifie en baldadigheid dat 'n mens suf raak. En tog is dit gemaklik, want jy verdwaal in 'n sprokiesskildery. Die oordadige skoonheid spoel soos sjokoladesous oor jou. Beslis vir ma's en dogters, terwyl Cynthia Erivo en Ariana Grande as die heldinne uitstekend is. Maar ons het nou genoeg gewicked, man. Gaan kyk, raak verlei en vergeet weer daarvan. Wicked for Good, nou in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week begin die Kersfilms in alle erns. Zootropolis 2, vol kleur en geur, asook die Wilde Weste rolprent High Ground. Ek groet tot dan.